Vader, dankie dat U so goed is. En Heilige Gees, ek bid dat U ons konstant op 'n plek sal hou waar ons vasloop in U goedheid. En dat ons dit nie sal miskyk nie, dat ons konstant bewus sal wees van hoe goed U vir ons was en hoe goed U vir ons is. Laat ons dit nooit as vanselfsprekend aanvaar nie. U is die goeie Vader. Heilige Gees, kom gesels met ons vandag. Kom gesels met ons harte. Kom raak ons aan Jesus. Amen. Goeiemôre familie. Ek is hier, so JC is ergens anders. Hy is in Zambië. Vir die van julle wat nie weet nie, hulle het vanoggend hulle eerste diens en dan begin die uitreik nou vol aan die gang, of is die uitreik dan nou vol aan die gang. Hulle het so 3 dae gery tot in Zambië. Hulle het 'n goeie pad gehad, so 'n bietjie vasgehak by die grens, maar geen groot probleme nie, en hulle is veilig, so hou hulle in julle gebede, dink aan hulle en so bid soos die Heilige Gees julle lei, want ja, dat hulle groot goed vir die koninkryk kan doen in hierdie tyd. Nou, voor ek vandag begin, wil ek eers vir julle net 'n staaltjie vertel, wat ek nou weer gehoor het hierdie week, en ek het so lekker gelag. So, JC, toe hy baie klein was, in die Sondagskool, het die Sondagskooljuffrou nou vir hulle geleer dat Jesus is koning. En JC het daar gesit, en dit is 'n ouma wat hierdie vir my vertel, so ek kan dit nou heeltemal verkeerd kry. Hy het daar gesit en hy het geluister hoe sy sê Jesus is koning en jy weet, hy is die koning van die heelal. En Jace het daar gesit en gedink, maar hierdie kan nie wees nie. En hy het sy hand opgesteek en gesê, juffrou, Jesus kan nie koning wees nie. Want my pa sê daar's net een koning. Dis naas Botha. En nou, ja, so JC se siening het verander so oor die jare. Hy glo nou Jesus is koning. Ek is seker oupa Hansene ook. Hy glo ook Jesus is koning. Nou ja, vandag wil ek gesels oor klein jakkalsies, en die profetiese prentjie wat die Here my gewys het, is die vuur van die Here, ons geestelike lewe, in daai vuur, daai siel vir hom, het ek gesien hoe daai vuur stadig maar seker besig is om te blus. Net hy raak al hoe kleiner, al hoe swakker, die vuurtjie raak al hoe swakker. En ek het eintlik hierso verlede Sondag aand, toe ek hierso sit, toe kry ek die woord. Ek weet nie wat JC gesê het nie, en het net so in my gees geval, want ek het geweet ek bedien hierdie Sondag, en ek weet hoe die Here wil hê ek moet praat oor die klein dingetjies wat ons ignoreer, wat eintlik soveel skade in ons lewens veroorsaak. So gaan blaai so lank vir my na Hooglied 2:15 toe. So Hooglied 2:15 staan daar, vang julle vir ons die jakkalse, die klein jakkalse, wat die wingerde verniel, want ons wingerde staan in die bloei. Nou, ek wil nie praat oor die boek van Hooglied nie. Okay, so kom ons gesels later oor die konteks en die alles oor Hooglied. Maar die Here het my na hierdie skrif toe gevat. Daar's baie waarde in, as ons nou glo dat hierdie is ons verhouding met Jesus, dis waar Hooglied gaan, so dat ek glo, jy glo dalk iets anders, dit kan jou huwelik wees, dit is net 'n mooi liefdesboek, en wanneer dit kom by 'n verhouding, kan daar klein dingetjies wees wat die verhouding kom vernietig. Nou dit is wat ek glo hierdie skrif beteken. So, nou, ons moet nou net verstaan, daai tyd sou Israel hierdie gelees het, en hulle sou presies geweet het wat die skrywer bedoel met, vang vir ons die jakkalsies, want ons wingerd staan in die bloei. Hulle sou presies geweet het wat hier aangaan. Nou, in daai tyd het die jakkalsies, ek het eintlik prentjies gaan soek om vir julle te wys, en dis die cuteste goedjies, nê, dis sulke cute klein diertjies,
wat soveel verwoesting aan 'n wingerd kan bring. En jy het nie dadelik geweet daar's jakkalsies in die wingerd nie, daai tyd. Jy het dit stelselmatig begin sien aan die wingerd self, hoe hy dra, hoe hy vrug dra, hoe hy agteruit gaan. Dan het jy begin agterkom, die jakkalse. Daar's klein jakkalse in die wingerd. En so die wingerdstok sou begin swak raak het. Jy sou die swakheid begin raak sien het. Jy sou gesien het dat die wingerdstokkies vertrap is, die worteltjies is beskadig. Dit sou jy gesien het na die skade gedoen is. Goed, so of dat hy nie vrug dra nie, of vrug dra soos wat hy moet dra nie. Nou, hoe het hierdie jakkalsies ingekom? So natuurlik, die wingerde was omheind of het mure omgehad en hierdie jakkalsies het by die swak plekke ingekom by die heining, waar daar nou 'n gaatjie is of by die muur waar daar nou 'n stuk uit is, het hulle ingeslyp en hulle het onder die grond het hulle begin tonnels grawe en dan het hulle so die wingerd so van onder af begin eet. En nou natuurlik, as jy kan nou dink as daar tonnels onder die grond begin grawe is, dan raak die fondasie ook nie meer lekker nie. So die grond kan ingee enige oomblik. Nou, ek het nou 'n bietjie gaan lees hieroor en hulle kon sien nou na die tyd, alles is na die tyd. Jy weet daar's eers skade en dan kom jy agter, die jakkalse. Kyk nou, wat kan hulle doen? Hulle kan sê, weet jy, dis nou maar wat jakkalse doen. En kom ons bou maar nou net weer die muur en kom ons maak nou maar net alles weer toe. Maar dis nie wat die skrif sê nie. Die skrif sê, vang vir ons die jakkalse. Nee? Moenie net hulle aanvaar nie. So daar's ook, ons moet ook weet dat die jakkalse het nie gekom helder oordag, wanneer die mense daar loop verby die wingerd en besig is om te werk, wanneer ons hulle kan sien nie. Hulle kom in die nag, wanneer jy slaap. Okay, wanneer jy nie waak oor die wingerd nie, dis wanneer die jakkalsies gekom het. En dis wanneer hulle daai swak plek kom soek het, wanneer hulle ingekom het en wanneer hulle die wingerd begin verwoes het. So daar's ook 'n plek waar die landbouer, ons weet God is die landbouer, die Vader is die landbouer, maar daar's 'n plek waar hy gereeld die wingerd moes ondersoek. Hy moes gereeld gaan kyk het, wat is die toestand van die wingerd? En dan, daar sou hy nou gesien het, maar hier's 'n swak plek, daar's 'n swak plek, en dat dit is as gevolg van die klein jakkalsies wat begin skade maak het. Nou, julle kan nou sien waartoe gaan ek, nê? Johannes 15:5, julle kan so lank soontoe blaai. Jesus sê, ek is die wynstok en julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. So, as ons deel is van hierdie wingerd, dan weet ek wat die Here vandag wil kom sê is, kyk en waak oor jou verhouding met my, waak oor jou geestelike lewe, kyk na daai wingerd, soek daai klein jakkalsies en vang die jakkalsies. Kyk waar die swak plekke is en maak dit toe, maar vang die jakkalse, verwyder die jakkalsies. En ek glo, ek het vanoggend vir die span gesê, die grootste oorsaak van ons geestelike dood vandag is nie net die groot sondes, die groot goed wat ons doen nie. Dis hierdie klein goedjies wat ons toelaat, wat ons aanvaar, wat ons niks aan doen nie, wat ons daar los en wat ons nie vang nie. Wat ons net daar los, wat skade kom doen aan ons geestelike lewe, aan ons verhouding met God en selfs aan ons verhouding met ander mense, met ons broers en ons susters. So, en ek glo met my hele hart, as ek terugdink aan my eie lewe en groot sondes wat ek nou kan dink in my lewe, hierdie was vir my 'n groot sonde, iets groots wat ek verkeerd gedoen het nooit begin by ek stap net uit en ek doen die groot ding verkeerd nie. Dit was altyd ietsie kleins, 'n verkeerde gedagte wat ek bly koester het, of 'n verkeerde manier van glo wat ek bly glo het, 'n verkeerde manier van dink, 'n bietjie bitterheid wat ek nie uitgesorteer het nie, wat
aanhou groei het, of ek het niks daarmee gedoen nie, want dit is so klein, en dan later beskadig dit my wingerd, en dan lyk dit soos groot sonde, maar eintlik was dit ietsie baie kleins, wat jy nie uitgesorteer het, en gevang het aan die begin, toe jy agtergekom het, maar hier's ietsie fout. My vrug lyk nie eintlik soos wat dit moet lyk nie. Ek het nie nou opgetree, soos wat ek veronderstel is om op te tree as ek 'n kind van God is, en sy Heilige Gees in my is nie. Daai vrug, want dit is hoe ons agterkom, daar's klein jakkalsies. Hoe het hulle gesien, daar's goedjies in die wingerd, hulle het begin sien aan die vrug. So hoe gaan ons dit sien? Ons gaan dit sien aan ons vrug. Ek is heeltyd geïrriteerd, ek tree nie meer op in liefde nie. Ek is kwaad, verstaan, daar's iets is nie okay dan met hierdie vrug nie, so ek moet gaan kyk, is daar dalk 'n klein jakkalsie, wat ek gevange moet neem, iets wat ek moet uitsorteer, sodat die wingerd weer herstel kan word, en kan vrug dra, in en uit seisoen, wanneer die Here dit vereis, nê? Want dit is hoe dit werk. So die vyand begin selde met verwoesting. Hy kom nie net en hy kom verwoes nie. Dis baie subtiel, dis baie klein. Dis hierdie klein toegewingkie wat ek hier doen of ek daar doen. Weet, ietsie, 'n klein leuen wat ek glo of wat ek vertel. 'n Klein wond, ek sê nou klein wond, maar 'n wond wat dalk kom uit jou kinderjare uit, wat jy nie hanteer het nie, wat nou skade maak aan jou wingerd. 'n Klein begeerte, ietsie kleins wat ek begeer, en dan nie die begeerte uitsorteer nie, maar dit eintlik koester, weet, want dit is nie so groot nie, en niemand sien eintlik mos wat in my hart aangaan nie. 'n vinnige woord, 'n vinnige kras woord, 'n vinnige belediging wat ek gee. Net daai klein goetertjies, dit is wat skade maak. 'n Klein bietjie trots, dit begin nooit groot nie, trots begin so klein. En dan 'n klein tydjie, wat jy nie meer konsekwent is in jou gebedslewe, of in jou tyd saam met die Here nie, net een dag hier wat ek nie saam met hom sit nie, nog 'n dag hier wat ek nie saam met hom sit nie, later is dit 'n week wat ek nie meer saam met hom sit nie, later ook 2 weke, en voor jy jou kry, voel jy maar die Here is ver. Hoekom voel die Here so ver? Hy praat nie meer met my nie. Maar dis daai klein jakkalsie wat jy nie gevang het, die eerste keer toe jy wakker geword het en ek is moeg. Ek is nie nou lus nie. En dan klein verslapping in jou heiligheid. Weet, dis daai, ag, is okay om hierdie ietsiekie te doen, is nie so groot nie om hierdie te doen, en dan neek jy jou hele heiligheid op, waarin ons so hard werk. Nee, want dit is werk. Weet nie vir julle nie, maar dis vir my harde werk, om die regte keuses te maak, en om die regte gedagtes toe te laat, en so ons moet daai klein jakkalsies vang. Ons moet weet, ons moet bewus wees dat hulle daar is, en dan moet ons hulle soek, dat hulle geopenbaar word, dat ons hulle kan vang, hulle kan uitsorteer. So, ek het vir julle aan die begin gesê, die profetiese woord wat ek gekry het, is die vuur wat uitgeblus word, en ek weet, ons kan so maklik op 'n plek kom, ek sê hierdie nou baie sensitief, en ek wil glad nie veralgemeen nie, nee, ons kan so maklik op 'n plek kom waar ons kerk toe kom, ons hier sit elke Sondag, en laat jy dink jy's okay, en dit vir almal lyk asof jy okay is, dat jy kan saam worship, jy kom dien elke Sondag, jy funksioneer, jy funksioneer redelik goed, maar dan is jou wingerd besig om verwoes te word, oor klein goedjies. En ek gaan regtig vertrou dat die Heilige Gees by elkeen en by myself kom wys, is daar klein jakkalsies, want ek glo daar is. Ek glo daar is klein jakkalsies, en daar's 'n rede hoekom die Here sê bewaak jou hart meer as enige iets. So, daar's 'n plek waar ons moet gaan kyk en sê, Here, kom wys vir my enigiets wat ek toelaat, wat so klein is of vir my te klein,
eintlik te klein is om aandag aan te gee, kom lig U dit uit, laat ons dit kan vang en kan uitsorteer. So ek wil net vinnig, dis maar altyd so lekker, voor die tyd, bid ons as span hier so saam, en die span het geen idee, ons vertel so, net so oor hoofs, waar gaan ons preek vandag, dat ons lekker kan saam bid, ons bid vir julle, ons bid vir die diens, en ons sien wat die Here sê, wat vandag gaan gebeur, en dit is my altyd so lekker om te hoor as hulle profeteer, hoe in lyn ek dan is, nee, want dit voel vir my, okay, ek het die Here gehoor, okay, want dis een gees, hy gaan kom deel presies wat hy mee besig is, en dan is dit soos, ja, dankie Here. Nou, as ons teruggaan na Hooglied toe, ek wil vinnig net vir julle sê, daai vang julle vir ons die jakkalse. Daai vang is nie 'n kom hier so, jy weet soos ons hondjie roep, kom hier, dis 'n aggressiewe vat. Ek is aggressief hieroor, en dit was een van die profetiese woorde vanoggend gewees. Dis 'n aggressiewe aksie, om wat ook al hierso geopenbaar word, te verwyder, te vernietig. Dis nie iets wat jy mee moet speel nie, dit gaan jou wingerd verwoes. Okay, so jy onderhandel nie, ek dink, ek onderhandel so met ons hond, Boeta, nee, partykeer as hy nie wil kom nie, dis 'n, kom, ek gaan nou eers vir hom hierso ietsie gee, en hierso ietsie gee, en weet dat hy na my sal luister. Die klein jakkalse is nie iets waarmee jy onderhandel nie. Jy maak nie verskoning omdat hulle daar is nie, daar is nie ja, maar, jy weet, hierdie gedagtes is daar, of hierdie is daar, want hierdie het in my lewe gebeur, of dit. As jy verskoning maak, gaan hulle jou wingerd verwoes. Hulle gaan jou, die worteltjies, die worteltjies, die sagte vrugte, die beginvruggies, hulle gaan daai opeet, en jy gaan weer hard moet werk om te kom waar jy was. Okay, so ons maak geen ruimte vir hulle nie. As die Here hulle openbaar, dan aggressief verwyder ons hulle. So Efesiërs 4:27, julle kan soontoe gaan, sê, en gee aan die duiwel geen plek nie. Nee, dis daai aggressiewe vang. Daar's nie plek hier nie. Maak nie so 'n klein ek dink dit is nie. As dit nie in lyn is met God se hart en met sy gedagtes, en as my vrug nie in lyn is met die Heilige Gees se vrug nie, dan is daar nie plek vir daai gedagtes nie. Dan is daar nie plek vir enigiets wat ek dan toelaat nie. So dan moet ek dit aggressief vat en verwyder. So daai plek ook daar beteken, dis 'n grondgebied. Nee? As jy en gee aan die duiwel geen plek nie, beteken moenie vir hom enige grondgebied gee in jou wingerd nie. Hy het nie 'n plek daar nie. Dis nie sy plek nie, hy het nie 'n voorreg daar nie, hy het nie 'n reg daar nie. Nou, op daai punt wil ek sê, so met Markus 16, hierdie kursus wat ons nou aanbied, leer ons vir jou, demone het nie reg op jou nie. Goed, hulle het nie. Ja, daar's 'n werk wat Satan het tot Jesus kom, weet, wat hy toegelaat word om te doen, maar hy het nie 'n reg, tensy jy dit vir hom gee nie. Ons wat kies om verkeerd te dink, kies om verkeerd te glo, kies om verkeerd op te tree, gee vir Satan die reg in ons wingerd. Gee vir hom grondgebied om te kom doen wat hy doen. En wat doen hy? Hy steel, hy slag en dan verwoes hy. Johannes 10:10 sê, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Dan sê Jesus, ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Nou, as jy kyk na daai skrif, en as jy net dink aan die klein jakkalsies, dan maak dit so sin. Die jakkalsies kom nie en verwoes daai hele wingerd nie. Hulle kom steel by die kosbaarste deel van die wingerd. Nee, waar hy die kossies kry, waar hy gevoed word. Dis wat hulle kom eet. Hulle kom eet op daai plek. En die vyand
Dis presies sy plan. Hy kom eers en hy kom steel 'n bietjie by jou tyd. Hy kom steel 'n bietjie by waarmee jy jouself besig hou. Hy kom steel 'n bietjie by jou gedagtes. Hy kom steel eers 'n bietjie. En dan wat volg na steel? Dan kom slag hy in sekere dele, kom haal hy uit in jou lewe, wat jy net voel, maar ja, ek was op so 'n goeie plek saam met die Here, nou is hierdie nie meer daar nie, en ek was op so 'n goeie plek met liefde vir mense, en nou voel ek net almal irriteer my, nê? So hy kom en hy kom slag op sekere plekke, en voor jy jouself kry, voel jy oorwin, voel jy verwoes, voel jy asof alles waarna ek so hard gewerk het, hier is alweer by die begin. En dis wat die vyand doen, dis wat daai klein jakkalsies doen aan jou wingerd. En hulle kom eet baie stadig en baie klein aan hierdie worteltjies en aan die wingerdstok. So ek het hierdie vergelyking gehoor ergens op skool. Ek dink dit was in die Engelse klas, het ons 'n storie gelees. Ek kan nie onthou waar nie, maar toe ek voorberei, toe dink ek aan hierdie. So daar's 'n vergelyking van 'n padda. So wanneer jy 'n padda, nou ek weet nie of dit waar is nie, okay? So as jy nou enige wetenskaplikes hierso sit vanoggend, ek het hierdie gehoor, dalk net 'n staaltjie of 'n vergelyking om iets te verduidelik, dat as jy 'n padda in kookwater gooi, nê, gaan hy dadelik uitspring. Dis te warm, nê? So dis die taktiek van die vyand. Hy kom nie met verwoesting nie, want ek gaan dit dadelik raak sien en ek gaan omdraai en wegloop, nê? Maar as jy 'n padda in 'n pot koue water sit en daai water raak geleidelik warm, dan kom daai padda nie agter hy's besig om dood te gaan nie. En dan éventueel, wanneer die water te warm is hy eintlik al verdoof en hy kan nie reageer nie, want dit het geleidelik met hom gebeur en dan gaan hy dood in die pot water. En dis presies die vyand se taktiek. Hy kom nie en gooi 'n bak kookwater op jou uit en dat jy kan weet want jy gaan, dis mos nou te, hoe kan mens sê, jy gaan mos presies weet wat sy plan is, as hy 'n bak kookwater op jou uitgooi. Dan kan jy vinnig 'n plan maak. Maar as dit geleidelik gebeur, dan voor jy jouself kry, is jou wingerd verwoes. Okay, so dit is sy taktiek, en dit is sy taktiek met ons verhouding met God, met ons verhouding met mense in ons huwelik, met ons kinders, waar ook al, by jou werksplek, oral waar jy verhouding het, dis wat hy wil kom doen. Daar's 'n boek, as jy ooit kan gaan lees hierdie boek, C.S. Lewis se Screwtape Letters. Nou, hy het hierdie boek geskryf uit die oogpunt van demone uit. So daar's hierdie demoon, hierdie principality, of ek weet nie wat jy hom noem nie, en hy het nou al die demoonwerkertjies onder hom, en al wat hy doen is hy gee vir hulle opdragte, wat hulle by die Christene moet gaan doen, en ek dink toe nou nogals gister aan hierdie boek, toe dink ek, plek ek hierdie boek net weer gelees het, dit sou so goed ingepas het by die preek, maar ek en Louisa het eendag 'n lekker gesprekkie oor gehad, want sy het vir my die boek gegee, en dis interessant, hoe die vyand se plan nooit die groot goed is nie. Dit is, laat Erik vandag in worship, nê, gaan sit net daar langs sy oor, nou, asseblief julle, dis 'n storie, dis fiktief, nê, die kom nie die woord uit nie, maar dis iemand wat vir jou wil verduidelik wat die taktiek van die vyand is, okay? So hy sê vir hierdie demoon, gaan sit net daar langs Erik, en laat Erik geïrriteerd raak met Janine se serpie, of 'n baadjie wat nou lyk soos 'n doedelsak. Dis kom ek daai ding uitgetrek het, Joseph my gesê, het jy daai baadjie op die verhoog aangehaat, nê? Laat hy net daarop gefokus wees. Kry net sy fokus daar, kry net sy fokus daar. En voor Erik sy oë uitvee, is die hele worship diens verby. Is die hele set verby, en hy het nie vir 'n oomblik met God geconnect nie. Ekskuus vir my Engels.
Hy het nie vir 'n oomblik aan God gedink en hom geloof en hom geprys en hom vereer vir wie hy is nie. Was net geïrriteerd met Janine se baadjie voor hom. Of jou maat nou weer dit vir jou gesê, nê? Kry hom net om die heeltyd te dink aan daai wat haar ma vir haar gesê het en dat dit groei en dat dit broei. En dan neem dit al haar gedagtes oor. En daai boek, as jy kan gaan lees, daai boek is 'n baie interessante boek. Want dit verduidelik dit so mooi uit Satan, eintlik uit Satan se oogpunt uit, hoe hulle te werk gaan. En natuurlik is fiksie asseblief. So dan, wat ons baie oor gesels as ons Markus 16 aanbied en ons praat oor die demoniese, dan praat ons oor vestings. Nou die ding van 'n vesting, kom ons lees eers 2 Korintiërs 10, vanaf vers 3, sê, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God, en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. Nou, as jy bietjie gaan kyk hoe word vestings gebou of hoe lyk 'n vesting, dan sal jy ook sien vestings is nie net iets wat, jy weet, ons gaan nou 'n vesting bou. Ons nou besluit ons gaan 'n vesting bou en daar staan hy, 'n dag se werk. Nee, 'n vesting word steen vir steen gebou. Goed, dis weer hierdie klein dingetjies wat later hierdie vesting in jou lewe is. 'n Klein gedagte wat jy nie uitsorteer nie, 'n klein leuen wat jy aanhou vertel of aanhou glo oor Christus. Nee, maar hy wil my nie gesond maak nie. Nee, maar hy wil my nie gesond maak nie. Nee, dalk is hierdie genesing nou net nie vir my nie. God wil my nie gesond maak nie. Sien julle hoe groei dit? En later dink ek, God genees nie meer vandag nie. Want ek het nou al jare gebid en ek kry nie genesing nie. En dan het ek hierdie vesting in my lewe oor 'n klein gedagte, wat ek 'n klein jakkels, wat teen die waarheid van wie Christus is gekom het. Dis nie net sonde nie, klein jakkels se kom teen wie Jesus ook is, en ek het dit toegelaat, en dit het gegroei, en dit het gebou, en dit het gebou, en nou het jy 'n vesting, wat ek moet uitsorteer. En dit is 'n sterk denkwyse, 'n vesting, is een van die sterkste brein, hoe kan mens sê, kanale, wat noem mens dit? Ag, ek het nou die dag die woord gehad. Ek het iemand so gepraat oor jou brein en hoe amazing die Here jou eintlik gemaak het. As jy gaan kyk na die wetenskap, biologie van die brein en hoe God ons geskaap het. Bane in jou brein, sweets. Neuronbane, daar sê hy, kom daar. Die neuronbane in jou brein. Daai, as jy 'n gedagte het wat jy die heeltyd aan dink, dit vorm neuronbane in jou brein. Nou hulle het gaan wys, as Paulus sê, vernuwe jou gedagtes, as jy ophou dink aan iets wat jy weet, hierdie gedagte moet ek vernuwe. Kom ons vat dat God genees vandag nog. Ek het nou geglo, dis nou 'n vesting in my lewe, God genees nie meer vandag nie. Maar nou weet ek, dis nie wat die skrif sê nie, dis nie wie God is nie. Ek moet nou hierdie uitsorteer, as ek elke keer daai gedagte gevange hou, en ek bring dit onder Jesus se gesag en ons bind daai gedagtes, daai neuronbaan begin doodgaan, letterlik, fisies. Dit is soos 'n takkie wat uitdroog in jou brein. Dis hoe amazing God ons gemaak het. Dit is hoekom jy kan jou gedagtes vernuwe. Dis nie net 'n geestelike ding nie, dis 'n fisiese ding wat in jou brein gebeur. Dis fisies. Daai baan gaan dood. Okay? En dan sodra daai baan dood is, jy begin mos nou reg dink, is daar 'n nuwe neuronbaan wat vorm in daai plek. En dis hoe jou gedagtes vernuwe. Okay? So daai is net interessant om te weet, want dit is hoe dit werk. Okay, so vestings is goed in ons lewe, in ons geestelike lewe, die klein jakkelsies wat ons nie vang nie,
en wat ons toelaat om te verwoes. So dit is daai, ek jok nou, en dan jok ek nou weer om die jok, want onthou as jy gejok het, ek het al baie vir die kinders gesê, praat net die waarheid, dit is, wat as jy aan Alzheimer's begin ly? Jy het so baie jok stories wat jy moet onthou. Ek meen, ek weet, as 'n jong mens, as ek gejok het, jy moet onthou wat jy gejok het, en die detail wat jy gejok het, nê? Dis baie onthouwerk. Die waarheid is baie eenvoudig, jy hoef niks te onthou nie. So dis 'n jok, en 'n jok, en 'n jok, en 'n jok, en dan later is dit hierdie ding wat jou net kom verwoes, want hoe gaan jy terug van iets waar jy al jare jok? En dan, soos ietsie wat jy net ingee voor. Jy gee in, jy's toegeeflik oor iets wat jy net toelaat die heeltyd. Klein jakkalsie. Een keer se seer kry, ek het nou daar gepraat, en dan sorteer jy nie daai seer uit nie, nou kry jy weer soortgelyk seer, en nou trigger dit daai seer, en nou bou dit word 'n vesting in jou lewe. Ja, ek is net maar niks werd nie. Weet, ek gaan niks word in hierdie lewe nie. Ek gaan niks met my lewe doen nie. Ek gaan nie suksesvol wees nie, ek gaan nie in 'n goeie huwelik wees nie, ek gaan nie, wat ook al, hoe ook al jy seer gekry het toe jy klein was. En baie keer is dit goed wat mense wat in 'n gesagsposisie in jou lewe was, dit vir jou gesê het. So een keer se saamstem, met die vyand, een keer se saamstem, okay, net een keer, ons gaan hierdie net een keer doen. Of ek gaan net een keer, een keer se verkeerde oortreding, een keer se verkeerde ding. So hy klein jakkalsies, een keer en dan vang ons hulle nie, en dan raak dit en dit groei. So ek wil vir jou sê, die klein dinge is nie klein nie. Ek gaan vir my blaai na Galasiërs 5 vers 9 toe. So die vyand het net 'n bietjie van jou nodig. Hy het net 'n klein stukkie van jou nodig. Galasiërs 5 vers 9 sê, 'n bietjie suurdeeg maak die hele deeg suur. Net 'n klein bietjie. Okay? Dit is nie just, hy kom nie met hierdie groot verwoesting en hierdie groot aanval nie. Dis baie klein, en dan verwoes dit die hele wingerd. So, as ons moet nou altyd dink, as ek 'n preek voorberei, dan sê ek altyd, aan die einde, as ek nader aan die einde kom, as ek soos, Here, maar hoe is dit op toepassing van ons vandag? So wat moet ek vir hulle sê? Wat moet ek vir myself sê? Hoe werk hierdie vandag? Want ons kan nie dink dat duisende jare terug, ons leef nie meer in dieselfde tyd nie. Ek en Annelie het eintlik so lekker gesprek gehad, Neidag. Ons leef nie meer in dieselfde tyd as 20 jaar terug nie. Kyk, die goed wat my ouers gedoen het, en ek dink dis hoekom elke generasie is so frustreerd met die volgende generasie. Want jy sien iets wat julle gedoen het wat verander, in die volgende generasie. En dan kom ons vat tegnologie. Ons het so begin raak aan tegnologie hierso toe ek graad 9, 10 was. Toe het almal begin fone kry en toe is dit nog nie eers smartphones nie. Toe is dit nou nog die Nokia 3310 en ons het so, hoorie, die generasie van vandag kan nie tik soos ons getik het op daai goetertjies nie. Hulle dink hulle kan vinnig tik, maar ons vingers het net so gegaan op daai dingetjie. Maar so ek kan frustreerd raak met die generasie onder my, want ek kan na hulle kyk en dink, julle spandeer net tyd op julle foon, en as ek julle sien, is julle voor 'n skerm, dis hulle realiteit. So kom ons navigate hulle eerder deur hierdie era, as wat ons deeltyd frustreerd raak en niks word gedoen nie, ons leer hulle nie, om in dit die klein jakkalsies te vang en dood te maak en die wingerd te beskerm nie. Want oor 10, 20 jaar moet hulle weer die generasie onder hulle help en wie weet wat dan hulle realiteit gaan wees. As jy net luister wat in die nuus aangaan, wat Elon Musk sê, 5 jaar, dan staan nie meer fone nie.
dan lewe ons almal met goed wat net hier voor ons opkom en verdwyn en net jy kan dit sien en ek weet nie, gaan luister wat hy sê, dit klink onwerklik, maar so het 'n smartphone 40 jaar onwerklik geklink. 'n Foon sonder 'n draad. Wat? Soos, waarvan praat julle? Okay? So, dit word ons realiteit. So ons moet weet, wat is die klein jakkalsies van vandag se tyd? Here openbaar hierdie era, hierdie generasie se klein jakkalsies, dat ons hulle kan vang. En dis wat ons moet doen. So 2 Timoteus 3, vanaf vers 2, sê, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het. En dan sê hy, keer jou ook af van hierdie mense af, want uit hulle is die wat in die huise insluip en arme vroue gevange neem, wat met sondes belaai is en deur allerhande begeerlikhede gedryf word, wat altyd leer en nooit tot die kennis van die waarheid kan kom nie. Nou, as jy hierdie lees en jy lees dit weer en jy lees dit weer en jy lees dit weer, ek kan by elkeen van daai ene gaan stil staan en ek kan dit sien. Ek kan dit sien as jy sosiale media oopmaak, liefhebbers van hulle self. Ek kan dit sien. Alles gaan oor self, om myself daar buite te promoveer en dat almal vir my weet, so bekommerd oor hoeveel likes het daai post nou weer, dit gaan check net gou, hulle my gelike, nê? Liefhebbers van self, geldgierig. So, grootpraters. Weer eens, ons moet verstaan, ons lewe, kom ek sê, statistieke sê, ons lewe, dis scary, 60% van ons tyd op sosiale media. Leef jy, dis waar jy tyd spandeer, dis waar jy leef, dan kan jy verstaan hoekom huisgesinne uitmekaar uitval, hoekom huwelike uitmekaar uitval, want die bandbalans is net weg. Daar is nie iets soos 'n bandbalans nie. Trotsaards, nou hierdie gaan alles oor lief vir myself, dis 'n selfsugtige ding, nê, om 'n grootprater te wees, om 'n trotsaard te wees, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers. Hoekom? Want ewe skielik het ek 'n sê, en ek het 'n reg, en ek het 'n stem. En nou kan ek, wanneer ek waar ook al is, moet ons vir jou vra, maar wat dink jy oor hierdie saak, my liefie? Jy moet kan sê wat jy voel oor hierdie alles. Okay? Want jy het 'n stem. Nou, baie keer wil ek na my default toe gaan hoe ek groot gemaak is, want ek sê so, okay? Want ek sê so. Daai is my default, dis hoe ek groot gemaak is, ek het nie gestry nie. Hoekom? Want ek sê so. Net so vingertjie. En dan gaan jy. En jy moes okay wees daarmee, en ek was okay daarmee. So groot geword. Nou is dit soos 'n halfuur se gesprek oor hoekom ek hierdie reëling ingestel het. Nou kan ek frustreerd raak hiermee. Kyk, ek advocate na myself hierso. Ek kan nou frustreerd raak hiermee. Of ek kan dink, Here, waarmee is jy besig met hierdie generasie? Hoekom moet hulle so debatteer? Waarom loop hulle self vas daar buite? Ateïste, agnostics, wat glo alles is okay. Nou as ek net 'n kind groot maak, wat jy sal glo dat God goed is, want ek sê so,
en jy sal hierdie doen, want ek sê so, dan wat gaan hulle vir die koninkryk beteken nou buite, wanneer hulle gekonfronteer word, maar hoekom is God God? Hoekom is hy God? My ma sê so. Hoekom is Naasbota koning? My pa sê so. So ek praat nou met my generasie en hoor op. Ons moet ook 'n kop skuif hê oor wat in die wêreld en die tye aangaan vandag. Anders gaan ons ook nie die generasie onder ons kan help nie. Ons gaan nie oop wees om hulle te help nie. En dit gaan net frustrasie en irritasies by ons losmaak. So, dit is die klein jakkalsies van ons tyd, is daai selfliefde, daai geldgierigheid, oppervlakkigheid, hierdie is baie hartseer, en ek dink dis baie hartseer vir die liggaam van Christus, dis net hartseer, dat sosiale media maak dit baie maklik om 'n goeie front daar te sit, dat selfs wanneer jy in die bediening is, om alles reg te doen op sosiale media, want jy weet nie hoeveel keer het ek daai video geneem nie. Jy weet nie hoeveel keer het ek daai video geneem nie, en dan het hy gegaan op sosiale media, en jy dink, hierdie persoon is uitgesorteer. Ek volg haar, of ek volg hom. Dit is waar ons generasie is, oppervlakkigheid is so maklik, om die regte goed te sê, om die regte goed te doen, en niemand kan eintlik sien dat die wingerd is besig om verwoes te word nie. Natuurlik afleiding, een van die grootste wapens van die vyand vandag is afleiding, weer eens sosiale media, maar enige iets wat jy doen om jou besige lewe net bietjie stiller te maak, of te laat voel, of dit nou 'n fliek is wat jy kyk, of dit nou wat ook al jy doen, besig is nie net sosiale media nie. Jy kan te veel oefen ook. Okay, jy kan te veel enige iets doen om jou besige lewe te laat voel, maar hier leef ek net. Hier leef ek net, en dan kan jy so besig raak in daai area. En daai is ook 'n klein jakkalsien, voor jy jouself kry, is daai besig om jou wingerd te verwoes, want ek raak so besig nou met daai, wat my besige lewe moet vervang, dat is net, en dan kan ek nie verstaan, wat gaan aan in my wingerd nie. Irritasie. So ek noem 'n paar goed, want ek wil hê dat, wanneer ek dit noem, moes dalk hierdie vroeër gesê het, maar as ek hierdie goed noem, laat toe dat die Heilige Gees jou in jou hart aankla. Hy mag ons aankla. Hy is die enigste een wat ons mag aankla en sê, hey Janine, hierdie ding moet jy regryk. Hierdie ding moet jy vir my uitsorteer. Hierdie jakkals moet jy van ontslaa raak. So as ek iets sê, soos as jy agterkom, maar Joshua, weet ek is te veel gefokus op myself, of daar's goedjies wat ek toegelaat het, wat ek glad nie moet toelaat nie. Dalk het ek 'n bietjie oppervlakkig geraak. Weet, ek sê dalk, ek spandeer die hele tyd saam met die Here, maar doen jy? Verstaan? Afleiding. Dalk het jy ietsie wat jou te veel, wat te veel van jou tyd vat. Xbox, PlayStation, dit kan dit ook wees. Ek weet nie hoekom daai nou by my opkom nie. Dan irritasies. Omdat ons so besig is, en ons hardloop, en elkeen wil net, jy weet, ek is ook al 5 uur op vanoggend, en ek moet nou by die huis kom, en ek het ook dinge om nou te doen, en ek moet, as jy getroud is, dan moet jy kom kos maak, en as jy kinders het, dan moet ons nog huiswerk, en ek moet die kinders in die bed kry, en dan irriteer almal jou. Moenie met my, moenie, ek's besig. Ek's besig, ek het nie nou tyd nie, en verstaan, daai is ook 'n klein jakkalsie wat jou wingerd gaan verwoes, want ons word geroep vir verhouding. God is verhouding, en ons word geroep om verhouding met mense te hê. 'n Verharde hart. En daai kom teen
ons raak krities teenoor mekaar. Eerstens, ons kan ons hart teenoor mekaar verhard. Ek kan my hart verhard teenoor mense, nê? Wat ons moet mekaar verdra mos in liefde, onthou julle? Maar jy kan jou hart so verhard dat jy regtig nie omgee wat by enigiemand anders aangaan nie, en dan sê ons, jy moet jou eie heil uitwerk. Ons kan daai skrif so verkeerd gebruik. Ons sê nee, maar dis jou issue. Jy is verantwoordelik, Erik, vir wat jy eendag voor die Here gaan staan en sê, en dan dra ons nie mekaar se laste nie. Ons is nie daar vir mekaar nie. Ek kyk nie na jou nie, ek kyk na niemand anders nie, ek kom nie in daai liefde nie. En dan word daai deel van my wingerd verwoes. Jy kan krities wees teenoor jou kerk. Nou hierdie is vir ons as leraars of enigiemand wat 'n leraar is, in die bediening staan, is hierdie 'n, hoe kan ek sê, dit gebeur, nê, daagliks. Mense wat krities raak teenoor die kerk. Hoekom? Want hulle fokus verskuif van Jesus Christus na die mens. Want jy is ook 'n mens, en nou fokus ek op jou swakheid. O, maar kyk wat doen jy, maar jy wil vir my leer. Nê? En daai is 'n fokus eintlik wat skryf. Jy raak krities wanneer jou fokus skuif en jy fokus op iets anders. Dan natuurlik gemak. Is een van die grootste klein jakkalsies wat jy kan kry. Ek wil tevrede wees, ek wil gelukkig wees, ek, dit moet goed gaan met ek. En dan wantrou in God, daar wat ek nou van gepraat het, van ek begin nie meer God vertrou nie. Ek is so angstig oor môre en die toekoms en oor wat kom, dat ek my vertroue in God verloor het en dat ek later nie meer glo dat hy is wie hy sê hy is nie. Nou daai lys, glo ek, is so lank, ons kan dit, dis elkeen van julle kan gaan sit en dink, okay, maar hierdie is 'n klein jakkalsie wat ek moet uitsorteer, en die Heilige Gees gaan vir jou kom wys wat in jou lewe is, wat jy moet vang, nê, aggressief vang en van ontslaa raak. En dit is so maklik om gesalf te lyk, geestelik voor te kom en te klink en Christelik te praat. Soos ons kry dit baie goed reg. Want die klein jakkalsie sien niemand anders nie, en hulle gaan eers sien wanneer die wingerd, wanneer ons soos maar, hoe het daai gebeur? Daai ou dan so goed gedoen. Hoe na 2-3 jaar is die ouens nou uit die kerk uit, het offense, is bitter, is kwaad vir almal. Hoe daai gebeur? En is nou kwaad vir die lewe en so, as dit ooit jy was, staan terug en kyk, Here, waar het ek die klein jakkalsies gemis? Wat moet ek vang, aggressief van ontslaa raak, dat ek nie op 'n plek kom waar my wingerd verwoes is nie. So, ons moet op 'n plek kom, Galasiërs 5:24, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Okay, dis aggressief vang, ek kruisig my vlees, ek bestuur dit nie. Ek bestuur nie daai klein jakkalsies nie. Ek organise hulle nie. Hulle kom, weet, ek raak aggressief ontslaaf van hulle. So jou vlees moet gekruisig word. En dis jou werk. God gaan nie namens jou vlees kom kruisig nie. Hy het sy vlees gekruisig. Jy moet nou dieselfde doen. En as jy deur die doopbad is, en jy het jouself gedoop, jou vereenselwig met sy dood, dan het jy mos nou eintlik ingestem dat Here, ek gaan nie toelaat dat my vlees heers nie. Ek gaan nie toelaat dat enigiets vleeslik in my lewe heers en grondgebied kry en my wingerd kom verwoes nie. So dan gaan ek nou afsluit met Spreuke 4:23. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe.
Ons hart is baie keer soos daai ingang, daai swak plek wat die vyand kry, wat die klein jakkalsies raak sien, kry en dan kom hulle in en saai verwoesting. So dalk het julle gereeld hierdie gesprekke, maar hê hierdie gesprekke in julle huis, waar ook al julle julleself saam bevind. So ons is maar gewoonlik saam aan die tafel, of ek en die kinders het nou die voorreg om in die oggende saam te sit en net lekker te gesels oor die lewe. Ek love it. Ek love it. Ons het gesprekke wat ek dink, yes, ek wens elke ouer kon so sit, want ek glo dis wat die Here bedoel met oordink die woord, herkou dit, gesels met jou kinders dag en nag hieroor. So almal het nie die voorreg om te homeschool nie, en om dat jy die een is om in jou kind in te bou geestelik nie. So ek is elke oggend, my gebed is so, ek begin met, yes Here, ek's dankbaar. Dankie, ek sê weer dankie dat ek hierdie kan doen, dat ek met hulle kan praat, dat ek die een is wat kan inbou, dat ons hierdie gesprekke kan hê, dat ek vir hulle kan vra, wat dink julle hieroor? Maar dat ek kan hoor hoe hulle dink, want dis hoe ek hulle kan help, dan verstaan ek, dis hulle perspektief hieroor. Nog nooit so daaraan gedink nie. Maar waar ook al jy jouself kry, waar jy met jou gesin saam kan sit, hê gesprekke soos die goed waarna ons kyk, die goed wat ons luister, die goed wat ons toelaat in ons gedagtes, met wie jy kuier, nee, met wie jy goeie vriende is, wie jy jou tyd spandeer, wat jou begeertes is. Want dan kom die geheime van die hart, word dan openbaar. En wat 'n beter plek, as dat jou kinders hulle harte openbaar by jou, hulle veilige plek, en jy hulle kan help, om my klein jakkalsies vroegtydig raak te sien. Sê maar, hoorie, hier dink jy verkeerd. Jy glo regtig verkeerd hierso. Hierso moet ons nog werk, hierso moet ons nog, nee, ons gaan nie meer hierdie musiek, jy kan nie hierdie musiek luister nie, jy kan nie hierdie goed kyk nie, jy maak jouself oop, okay? Ja, ek is nie sterker as 'n scary movie nie, jy is nie sterker as die wêreld, jy is nie, net daai is die grootste leuen wat ons vir onsself vertel, en as jy 'n kind van die Here is, en jy trek nader en jy groei nader aan hom, dan kan jy jouself op 'n plek kry. Ek was ook al daar. Jy kan jouself op 'n plek kry waar jy voel, maar nee man, ek kan nou hierdie fliek kyk. Dit gaan my nie affekteer nie. Nee, iets wat dalk vrees wil opwek, want dit is die agenda van die dag, is om vrees op te wek. Nee, gaan kyk na al die animations vandag wat uitkom. Daar's vrees aangekoppel. Hy wil net, kindertjies moet bang wees, hulle is nou bang vir ietsie in die movie. Kyk, dit kweek vrees, dis 'n klein jakkels, wat ons toelaat, omdat dit mooi lyk, en daar goeie musiek in is, en kom jou kind op die ouderdom van 13, 14, verstaan nie, maar hoekom sukkel ek kan nie eers gaan slaap nie, want ek is so bang vir die donker. Ek en jy, mamma en pappa, het vir hulle flieks gewys. Ek kyk gister Toy Story. Hallo, Toy Story. Die 4de ene, dink ek, wek vrees op by kinders. Daai pop is van die duiwel af. Of is dit die teddybeer? Ek weet nie. Ons een met 'n pop en een met 'n teddybeer. Genade, en dit kweek vrees. Okay, dit is die vyand se plan. Die band kan maar vorentoe kom. So, een van die profetiese woorde ook vanoggend was, dat hulle gesien het, dat daar's klippe, wat eintlik omgedraai word, en dit is soos klippe wat, jy sien die klip daar lê, maar totdat jy die klip nie optel nie, sien jy nie wat onder die klip is nie. En ek sit net nou, en ek sal altyd so gaan dink oor die woord wat ons gekry het, en hoe pas dit in by die preek, voordat ek hier opstap.
En daar's hierdie Engelse gesegde, let no stone be unturned. So, ek gaan regtig die Heilige Gees vertrou, dat ons nou gaan bid, en ons in worship ingaan, dat hy die klein jakkalsies in jou lewe, wat in jou wingerd, ouens, ons moet ons wingerd, ons moet dit beskerm, met alles in ons. Wie van julle werk hard aan jou wingerd? Ek werk hard aan my wingerd. Nee, dit kos my 'n prys. Hierdie wingerd kos my 'n prys, my verhouding met God kos my 'n prys, my verhouding met julle kos my 'n prys, my verhouding in my huwelik kos my 'n prys, my verhouding met my kinders kos my 'n prys. Dis 'n konstante plek van myself neerlê, 'n konstante plek van myself op 'n plek kry waar ek nie meer van myself dink nie. Dit is harde werk. So, as die woord sê, daar's klein jakkalsies wat verwoesting kan kom saai, dan wil ek soos, wys my waar is hulle. Ek gaan hulle trap, of skop, maar aggressief van hulle ontslaa raak. So, ek wil hê dat julle saam met my staan. En dan bid julle net saam met my. Sê net, Here Jesus, kom ondersoek my hart. Kom openbaar enige klein jakkals wat besig is in my wingerd. Enigiets wat ek toelaat, enige iets waar ek saam met die vyand saamstem, enige versteekte jakkals, waarvan ek ook nie eens weet nie. Elke wortel wat nie van U af is nie. Here, ek wil my vlees kom kruisig. En ek wil aan die duiwel, aan hierdie jakkalse, geen grondgebied in my wingerd gee nie. Here, ek wil my hart bewaak, hierdie wingerd bewaak. Meer as enige iets. Heilige Gees, kom wys vir my die klein jakkalse, maar ook waar my swak plek is, sodat ek genees kan word, en daar geen toegang is nie. Staan net so, en dan gaan ons nou worship, en dan vertrou die Heilige Gees om in jou lewe vir jou te kom wys, en hoe klein dit ook al is. Onthou, klein is nie klein nie, soos nou gesê het, die kleinste bietjie suurdeeg, nee, maak alles suur. In ons oë kan dit klein wees, dit kan verwoesting bring in jou wingerd. So moenie dink, nee, dit kan nie hierdie wees nie. As die Heilige Gees jou nou aan iets laat dink, of iets aan jou openbaar, gaan skryf dit neer, gaan sit dag en nag, wanneer jy bid, gaan sit by hom, sê, Here, hoe raak ek aggressief ontslae van hierdie in my lewe? En die Heilige Gees gaan jou wys, hy gaan jou lei. Jy is nie alleen in hierdie nie. Hy help ons, hy doen regtig. So laat toe dat hy jou nou wys in worship, waar jou swak plekke is, soos dit sal seer wees, dit sal enige plek waar jy ook seer gekry het, kan 'n swak plek wees, en dan soos waar hulle toegang kry. En dan wie het al klaar toegang gekry? Want van hulle moet ons aggressief ontslaa raak. Ek kry die mooiste prentjie toe ek nou daar staan, toe wys die Here vir my, ek voel die Heilige Gees, ek kyk net op, en ek sien die gesondheid soos van ons kerk, en ons spesifieke kerk, ons is deel van die liggaam, en die liggaam moet gesond wees, elke lid moet mos gesond wees, en sy deel doen, maar ek sien spesifiek ons kerk, en die Here wys vir my hoe gesond is elke persoon, en waarmee elke persoon besig is, ek nou nie in detail gesien nie, maar net so globale prentjie, en ek sien toe,
Ek dink aan die wingerd en ek sien wat het hulle met die druiwe gedoen? Hulle het wyn ook gemaak en goeie wyn. Dit is nou 'n baie snaakse prentjie, maar ek is seker dat as jy hard gewerk het aan 'n oes en jy staan met daai wyn in jou hand, soos jy wil nie hê dat enigiemand daai wyn moet omstamp nie. Jy wil dit proe. Ek wil dit proe waarna ek gewerk het. En dit is die prentjie wat die Here vir my gee. So ons moet aggressief beskerm dit waaraan ons werk. Dat ons die genot uit ons oes kan put, dat ons kan proe ons handewerk. En wat, soos daar is skrif wat sê, moenie laat ons te vergeefs werk nie. Okay, ons kan nie te vergeefs, ons werk nie te vergeefs nie. Laat ons die vrug daarvan kan proe en kan sien. So amen. Mag julle 'n baie lekker middag hê en dan sien ons julle vanaand weer hierso, 6 uur.